So nie, ja. Ek dink die man gaan nie respond op hy ding nie. Ek dink die man gaan net stil bly. Maar die man het respond, boeta. Die ons soek dis begin nou. Ons wag weer vir Amerika beef, UK beef, ons soek sien. Afrikaans beef. Ja, so. A few moments later. Ja. Maak seker om te like en subscribe. Sit al die notifications. En maak seker om te subscribe, want my ander sin iets kiet extra. Ja. Ek gaan die naam nie boosten. Hoe gaan praat die mense? Ek het gedink die man gaan nie respond nie. Wag. Vegas. Moet gedink jy gaan my oudjies in 'n koffin druk, die tweede keer wat iets soos die gebeur, ek ken net die russie. Maar dis cool, ek het my pen. Die man sê is die tweede keer wat hulle hom dis. Nou, wie het hom die eerste keer gedis? Ek weet regtig nie. Is my fighter. Junior klink te warm, Ali B must be his writer. Alright, we Soft House Junior King was gebore in die UTH, was gesteek, ek het die skaars beking. Okay. Lion brave, kom uit die donkerte om te dis, waar was hy al die tyd? Was vrye die goed dat Junior man. Al die man se numbers was in op my V360, ek het fokol van hom nuwe shit. Stuur hy shit 'n bietjie van ek wil die man in bus. Aan die einde van die dag is hy 'n PE rapper first. En ek doen charity work en hy is eerste in my soplyn. Geef vir Garo Gamang van ek sien die man is honger op hy dak en hy gaan mal en hy gefreaky lyk 'n bietjie skeef. Klim in 'n bad as hy problems het met die drugs. We read and don't judge. En al hy Ek het geweet die man gaan praat van drugs. Jou gesig lyk 'n bietjie skeef. Boy, if you don't Yo. Facebook minions wat aan memes maak, klompie reactions op 'n post as hulle van my praat. As jy 'n straat in die baai waar die king kan loopie. Die man kan gevra het vir clout, het loop oorie. As dit so maklik is om danser na 'n rapper te transition, hoekom sien ek niemand anders nie? Ek draai miskien kalle te lig, maar die mentality van colours is hulle of niemand anders nie. Sick. Die man sit dan op 'n dak van hy is dak as hy die bal neer. Die man het te veel motion as 'n foto van 'n polisievrou. Hoe kan sy 'n skelm zag? As kolika weg gaat toe by ona uit. Los hy shit vir B-boys, is ou die gaan jou hak skeer. Die tweede keer wat Junior King 'n oudjie laat gaan sat weer. Kom die toppie laat ek jou bak geel. Hoe skrik die man nou? Hy sê dis tweede keer wat hy 'n oudjie laat sak weer. Nou wie was die eerste wat hom gedis het? As hulle weet, comment. Eerste wakker uit om kuiwyd, lui my, nooit my geniet die pad wil op my uit die byheid. Kan nie glo dat ek op kyk na 'n lui my. Wow, wanneer laas het hy 'n gig gekry? I don't even know. Ek weet regtig nie. Wat se rekords het Wanneer laas het hy 'n gig gekry? Wanneer laas? Die man het dus net vir clout. die gebreek? Laaste wat ek check is het ek wat rekords eet. Ek respect jou, maar dis klein rasse decimal. Hom keer het gepiek by Northern Arts Festival. Ek weet my fans sê ek moet nie reply nie. Fuck hy undercover shit, ek is nie 'n spy nie. En nog minder 'n nine nie. Ek het boeties en familie, ja, ons almal het mense. Wie is die beste tussen ek en jy? Ons hoor by die fans. Hy bly cap in hom lyrics, hy sê ek soek 'n job. Nooit 'n 9 to 5 gespan nie, jy kan dit nie sê nie, bos. Gee die man 'n shout-out in my video, ek is helle los. 32 views en toe moet ek hy by boost. Lyk vir my al as 'n OB follow my. Is dit omdat twee colours exist en nie beklei? Of is dit die Ja. Jy kan nie maar so violent nie, maar hy nou min views kry nie. Nee man. jaloers van nie was lank op die stage? Of is dit dat die game nou myne is en jy is uit? Maar die waarheid, ek het al finish, al is jy gefinish, ek smal even Karo en Nylay. Ek is 'n danser, ek dans aan die bank toe en ek en die worry oor narigheid. Ek en die vision, ek gee nie 'n fok oor die huid en nie, ek is op baasheid. Was in season 21, ek wil na kaas ry. Ek is van die Ooskaap en ek rap het as ek land hoor. Vra die kinders, hulle het vergiet van al hun numbers. Gewoonlik as iemand my dis, is ek 'n Stevie Wonder. Nee. Regtig, regtig, regtig. Die mense het vergeet van al sy numbers. My die hande gekry. Ek sit KGM en Luda aan die baai, straight van die Paarl. Hoe is jy kwaad vir my, is jou career wat blok op 'n standstill. En ek kan dit nie handle, is diep in 'n scandal. Ali B het hom gemors en nou mors ek hom verder. As jy weet, dan weet sy. Ja, hy is bad for the brand, dat sy nie respond nou nie. Bad for the brand. Zie joh. En die is net 'n warm-up. Ek het respek vir al my OG's in die game, man. Ek sien die eintlik as jy altyd competition sien nie. Die baie nodig nie. Wat voor maar nog lyn, man. Hou gaan my soda. Rest in peace. En ja, sê wat julle dink in die comments. Ek lees al die comments. En maak seker om te like en subscribe. Turn on the notifications. En sien julle weer na die vol Mafia video.